How's it, bra, broer? Ek's besig om 'n kamer hier in ons huis alles op te ruim en uit te sort, want ons gaan van die goed uithaal en ouens gaan kom en goed weggooi. So ek's besig met groot opruim, soos wat mamma en Marley altyd doen. Hier's van die stuff, ek het allerlei gadgets en goed, 'n ou telefoon. Allerhande gadgetjies, hout volletjie. En toe kom ek af, ek's ook besig om deur my ou comics en goeders te gaan. Hier is lê so julle van my ou comics. Hierso Walter die Muskiet. En hier is my tekenleer prentjies wat ek geteken het vroeër. Toe ek nog jonk was, ek kom op alles af. In elk geval, en toe kom ek af op hierdie prentjie. Ek gaan dit nou vir jou stuur. Ek weet nie of jy dit kan onthou nie. Ek gaan ook vir jou die liedjie stuur wat saam met die prentjie gaan. So, hier is die prentjie. En ek weet nie of jy dit kan sien nie. Dit sê Ali met 'n halo op sy kop. En dan is die woorde: "It's my bold ambition, it's my heart's desire, I want to bla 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 bla." In elk geval. So hierdie prentjie laat my net aan jou dink. En miskien lyk jy nie meer so nie. Miskien lyk jy, wel, jy lyk nog 'n bietjie anders, jou hare is nou korter, maar op 'n stadium was jou hare kort, maar nie kort, kort, kort nie. Ek het jou geteken met muscles, want ek dink jy's 'n sterk man, 'n man van sterk karakter. Jy sien, wanneer het ek hierdie geteken? Dit moes nog iewers in Deonhof gewees het. Anyway, ek stuur dit vir jou, die prentjie en die liedjie. Cheers, man.